Die opstelling vir die elektroplatering van 'n ystermedalje met silwer word in die vereenvoudigde diagram hieronder getoon. Watter een van die volgende kombinasies vir die anode en reaksie by die kathode is korrek? Die korrekte antwoord is D. Wat is die doel van elektroplatering? Ons begin met 'n ystermedalje. Yster is goedkoper as silwer, en wat ons nou wil doen is, ons wil 'n silwerlaag op die ystermedalje plateer. Ons begin dus met silwer wat geoksideer moet word by die anode om silwerkatione vry te stel. En daardie silwerkatione word dan gereduseer tot silwermetaal op die ystermedalje, en dit vind by die kathode plaas, want daardie proses is reduksie. Die anode is dus die silwerstaaf waar daar oksidasie plaasvind. Die massa van die silwerstaaf gaan met ander woorde afneem, en die reaksie by die kathode is 'n reduksiereaksie, en dis waar die silwerkatione tot silwer gereduseer word. Die korrekte antwoord is dus